Jeremia 30. Profesie van die liggaamlike verlossing uit Babel en die geestelike verlossing. Die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. So spreek die Here, die God van Israel. Skryf vir jou in 'n boek al die woorde wat ek met jou gespreek het. Want kyk, daar kom dae, spreek die Here, dat ek die lot van my volk Israel en Juda sal verander, sê die Here. En ek sal hulle terugbring in die land wat ek aan hulle vaders gegee het, en hulle sal dit in besit neem. En dit is die woorde wat die Here gespreek het oor Israel en Juda. Want so sê die Here, ons het 'n stem van verskrikking gehoor. Daar is vrees en geen vrede nie. Vra tog en kyk of 'n manspersoon baar. Waarom sien ek elke man met sy hande op sy heupe soos een wat baar? En is alle aangesigte in bleekheid verander? Wee, want die dag is groot, sonder weerga. En dit is 'n tyd van benoudheid vir Jakob, maar hy sal daaruit verlos word. En op die dag, spreek die Here van die leerskare, sal ek sy juk verbreek van jou nek af en jou stroppe stukkend ruk, en vreemdes sal hom nie meer diensbaar maak nie. Maar hulle sal die Here hulle God dien en hulle koning Dawid wat ek vir hulle sal verwek. Jy dan, wees nie bevrees nie, o my knegg Jakob, spreek die Here, en wees nie verskrik nie, o Israel, want kyk, ek verlos jou uit ver plekke en jou nageslag uit die land van hulle gevangenskap, en Jakob sal terugkom en stil en gerus wees, sonder dat iemand hom skrik maak. Want ek is met jou, spreek die Here, om jou te verlos. Want ek sal 'n einde maak aan al die nasies waarheen ek jou verstrooi het. Maar aan jou sal ek geen einde maak nie. Maar ek sal jou tugtig met mate, al sal ek jou sekerlik nie ongestraf laat bly nie. Want so sê die Here, jou verbreeking is ongeneeslik, jou wond is smartlik. Niemand verskaf reg aan jou nie. Daar is geen medisyne vir die sweer, geen genesing vir jou nie. Al jou minnaars het jou vergeet, hulle vra nie na jou nie, want ek het jou geslaan soos 'n vyand slaan, met 'n wrede tugtiging, omdat jou ongeregtigheid groot is, geweldig jou sondes. Wat skreeu jy vanweë jou verbreeking, jou smart wat ongeneeslik is? Omdat jou ongeregtigheid groot is, geweldig jou sondes, het ek jou hierdie dinge aangedoen. Daarom, almal wat jou opeet, sal opgeëet word, en al jou teestanders sal almal saam in gevangenskap gaan. En hulle wat jou plunder, sal geplunder word, en ek sal almal wat jou buit maak, oorgee as 'n buit. Want ek sal genesing vir jou tot stand laat kom, en jou van jou wonde gesond maak, spreek die Here, omdat hulle jou noem die verjaagde. Dit is Sion, sê hulle, niemand vra na haar nie. So sê die Here, kyk, ek verander die lot van die tente van Jakob en sal my oor sy wonings ontferm, en die stad sal op sy puinhoop herbou word, en die paleis sal op sy regte plek staan. En uit hulle sal danksegging uitgaan en 'n stem van spelers, en ek sal hulle vermenigvuldig, en hulle sal nie verminder nie, en ek sal hulle verheerlik, en hulle sal nie gering word nie. En sy seuns sal wees soos in die voortyd, en sy vergadering sal voor my aangesig bestendig wees. En ek sal besoeking doen oor al sy verdrukkers, en sy maghebber sal uit hom afkomstig wees. en sy heerser uit sy midde voortkom. En ek sal hom laat aankom en hy sal naderkom na my toe. Want wie is hy tog wat sy lewe daaraan waag om nader te kom na my toe, spreek die Here. En julle sal vir my 'n volk wees en ek sal vir julle 'n God wees. Kyk, 'n storm van die Here, grimmigheid het uitgegaan, 'n dwarrelstorm. Op die hoof van die goddelose mense breek dit los. Die torengloed van die Here sal nie afgewend word nie, totdat hy uitgevoer en tot stand gebring het die raadslae van sy hart. Aan die einde van die dae sal julle dit verstaan.